wij niet afgestuurd. En laten we vragen of het kunnen voor professor Koete Besienie, voorzitter van het bestuurslichaam. De ruimte van de roer, vakonderscheidings, geschiedenis, rekenkunde, tip en wetenskap. Dan wordt van de verbe, vakonderscheidings in Engels, Instituut, Arbeidskunde, geschiedenis, huiskunde, die basic prestatie en huiskunde. Karma van Joye, dit in die vrystaat die een kloptaalspak en die tweede verskop. Eerlijke academie, 85% is meer, 1785 punten, met een moeilijke 200, en ook een vakonderscheiding, vorderings, sport en cultuurbekenning. Jan Lutger, die jaartal van 1785, 70,80%, vakonderscheiding, dus ook vakonderscheiding in rekenkunde woordgraad, in woordgraad, papier en scheikunde woordgraad, wiskunde woordgraad, basic prestatie, rekenkunde woordgraad. De deel die prestatie en deel die basic prestatie en die scheikunde woordgraad, waarvan er een keer academie, ook een keer alleen vakonderscheidings, Afrikaans woordgraad, rekenkunde woordgraad, Duits woordgraad, papier en scheikunde woordgraad, wiskunde woordgraad, ook die basic prestatie en Duits woordgraad behaald, is van derde instansie 109. Volgende groep is de staatsprestatie, 65%. Vakprestaties, voordracht, sport en cultuurbekenning. Simon van der Boer, de gemiddelde betaal van 10.284 punten, 66%. Marzaan Limmerkelder, de gemiddelde betaal van 10.292 punten, 66,2%. Vakprestatie in Afrikaans woordgraad, soos dit in die junior stadstaat, is geregistreerde kennis van leierskap en spitswoorddochter. Ons luister nou vraag na ons twee hoofdleiers van die vijfgemeente, Marie-Jean, Jerry gemeente hier, en daarna luister ons na dit. Hy het ons gesê met die vraag, op die tyd, pas voltaal, waar ons begin. Iemand het sê, hy praat baie, en hy sê nie maar, best ons en luister na. Here, u sien dwars by my, u ken my, op ek sit en opstaan, Here. Dan wil ek vraag oor om altyd, van teken, baie aan te sê vir die hulpende stem die hierdie jaar, waar al fout op die terrein was, waar tyd ons al droog gemaakt het, baie aan dat u altyd met 'n glimlach was, en die sal enige probleem op die terrein, ons vrystelling. Dan wil ek vraag oor ons ouers, die hele leer van ons ouers, baie aan te sê, die geduld hierdie jaar. Ons baie keer wat jy meer was, baie ek nie verstaan, maar ek sê, baie dankie daarvoor. Ons is tevrede, mooi werk gedoen. Ons is dankbaar daarvoor. Ons Here, dit is op my voorrecht dan, om die leerlingraad van die 96 voor te stel. Lees hulle name,
teenwoordigheid ook vanaand ook vir u as ouers wat tot die laaste gebly het. Ons nooi dan nou ook ons bestuursliggaamslede, ons ouers van ons nuwe leerlingraad en dan ook ons personeel. Baie dankie vir die teenwoordigheid. Bly